how great your love is. En Here, daarom sê ons vir U dankie vir U liefde, U onvoorwaardelike liefde, Here. As dit nie vir U liefde was nie, dan weet ek nie waar ons sou gewees het nie. En daarom wil ons, soos hierdie sang sê, then sings my soul. Ons wil uitskree, Here, U goedheid en U grootheid. En kom vandag, kom doen wat U wil doen in ons huise, waar ook al ons is, Here. Gebruik hierdie oomblik en praat met ons, deel met ons. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Awesome stuff, baie dankie dat jy saam met ons geworship het. Dankie ook vir ons worship team en ons producing team. Al die manne en vrouens wat hierdie goed aan mekaar sit. Dit is so lekker om te weet, ons kan God aanbid, maak nie saak waar ons is nie, maak nie saak wat die omstandighede is nie. Dit is so great om te weet dat God altyd by ons is en saam met ons is. Ons hoop het gaan goed daar by jou, daar waar jy in jou huis is en ons mis julle, ons dink aan julle, al die Kruis Jenners. En ons het laas Sondag afgeskop met 'n nuwe reeks wat ons natuurlik noem Why Doesn't God Seem Fair? En as jy hom gemis het, kan jy gerus teruggaan op Facebook of op YouTube en dit weer gaan kyk. Ek wil vir jou 'n kort opsomming gee. Hierdie tema kom uit die boek van Habakuk uit. Habakuk is 'n profeet in die Ou Testament. 600 jaar voor Christus het Habakuk geleef. 600 jaar voor Christus het hy gepraat, het hy geskryf. En Habakuk is seker een van die regheidste boeke in die Bybel. Hy's eerlik, hy's reguit. En jy moet weet, profete in die Bybel is mense wat namens God met mense praat. Maar Habakuk was 'n ander tipe profeet. Hy het anders te hom gewerk. Hy het met God gepraat namens die mense. En die hele boek van Habakuk gaan oor dat Judea was geseënd gewees. Het het goed gegaan met Judea, maar toe kom daar korrupsie in, daar kom misleidend in, daar kom bedrieging in en Habakuk is ontsteld oor dit. En hy praat met die Here en sê, Here, hoekom gebeur hierdie goed? Wat gaan aan in Judea? En dit is waaroor die boek Habakuk gaan. En ons het laas week ons hoofstuk 1 behandel en hoofstuk 1 gaan absoluut oor wondering. Habakuk wonder, Here, hoekom laat U hierdie goed toe? Hoekom laat U sekere goed toe? Want hy weet, God is goed. Hy weet, God kan dinge verander. Hy weet, dat niks is te groot vir God nie, maar God doen dit nie. En daarom hoofstuk 1 gaan oor wondering. Here, U het die vermoë om dinge te verander. U het die vermoë om enigiets te doen, maar U doen niks rondom die situasie nie. Met ander woorde, Habakuk, wat hy in sy hart glo, wat God kan doen, hy sien dit nie. Hy sien die teenoorgestelde en hy wonder. En toe hoor ons dat in chapter 1 met wondering, wat moet ons doen? Don't walk away from God. En ek en jy, ons wonder baie keer oor sekere goed, hoekom God dit doen, hoekom doen hy sekere goed nie? En ek wil jou encourage, hoofstuk 1, don't walk away from God. Wat doen ek en jy wanneer ons 'n geestelike muur tref? Wanneer dit vir ons voel of ons teen die ceiling vasbyt en dit voel of ons nêrens heen kom nie of nêrens heen gaan nie. Wat doen ons? Wat doen ons wanneer sekere gedagtes soos twyfel en vrees en paniek ons oorweldig? Wat doen ons dan? En dit is waaroor hoofstuk 2 gaan. Hoofstuk 2 wat ons vandag gaan behandel, gaan absoluut oor waiting. Habakuk wag op die Here. Hy wag vir 'n deurbraak. Hy wag vir 'n oplossing. Hy wag dat God iets gaan doen. En miskien reg nou daar waar jy sit, weet jy sommer hierdie preek is vir jou, want dis presies waar jy is. You are in the waiting season. Jy wag dat die Here jou huwelik restoreer. Jy wag dat God jou kind gesond maak. Jy wag vir daai werk wat jy weet gaan kom, maar dit kom nog net nie. Miskien bid jy vir iemand, miskien bid jy vir jou kind, miskien bid jy vir jou man, dat hulle die Here moet aanneem, dat hulle die regte besluite moet maak. Miskien bid jy vir jou vriend wat egbreek gedoen het en nou bid jy dat sy vrou hom sal vergewe, sal teruggaan, maar dit gebeur nog nie. En jy's in hierdie waiting season. Ek weet nie waarvoor jy wag nie. Miskien wag jy vir wat ook al dit mag wees. En Habakuk hoofstuk 2 leer ons iets. Wat moet ons doen terwyl ons wag? Don't quit on God. Hoofstuk 2 gaan absoluut oor when you are in a waiting season. Don't quit on God. Want die maklikste ding om te doen, wanneer dinge nie uitwerk nie, en wanneer dit volgens jou nie voel asof enigiets in plek val nie, is hierdie woordjie quit. Dan quit ons. Maar Habakuk gaan vandag vir ons leer in hoofstuk 2, don't quit on God. Hoofstuk 2 van Habakuk gee vir ons 3 punte wat Habakuk gedoen het terwyl hy gewag het. Terwyl hy confused was, terwyl hy seer was, terwyl hy nie verstaan het hoekom God sekere goed doen nie. Hy gee vir ons 3 punte. Onthou in hoofstuk 1 het ons laasweek gehoor dat
God het vir Habakuk gesê, ek gaan iets wows doen, ek gaan iets amazing doen, ek gaan iets doen wat jy nie gaan glo nie. En toe is Habakuk opgewonde, maar toe besef Habakuk, God bedoel iets wat hy glad nie verwag nie. God het gesê, ek gaan jou vyand gebruik om jou uit te sorteer. Ek gaan die Chaldeër stuur, sodat hulle julle uitsort. En Habakuk het dit nie verwag nie. En nou wag hy wag, hy's seer, hy's confused, en hy weet nie wat om te doen nie. En God gee, of Habakuk doen 3 dinge, wat hy doen terwyl hy wag, en daai 3 punte het ek en jy vandag nodig om te doen in ons waiting season. So as jy in 'n waiting season is hierdie preek vir jou. Ons leer by Habakuk 3 dinge wat hy gedoen het terwyl hy nie op God opgegee het nie. Habakuk 2 vers 1 sê die volgende. Habakuk skryf, hy sê, I will stand at my watch and station myself on the ramparts. I will look to see what God he will say to me. Met ander woorde, Habakuk sê vir ons iets. Hy sê, hey, ek gaan op 'n wagtoring staan en om te wag en om te kyk wat God vir my wil sê. En ons noem dit nommer 1, listen. We need to listen to God. Jy sien, party mense, wanneer hulle op God wag, of wanneer hulle teleurgesteld is, dan loop hulle weg van God af. Hulle draai hulle rug op die Here, want dis die maklike ding om te doen. God praat in elk geval nie met my nie, daar gebeur in elk geval niks nie, so hulle draai hulle rug op God. Maar Habakuk wys vir ons die teenoorgestelde. Habakuk sê, nee ouens, moenie wegloop van God af nie, luister na God. Ek ben Habakuk, die skrif het gesê, hy het ergens gaan staan, nie in 'n laagte nie, nie in sy TV-kamer nie op enige normale plek nie, maar op sy wagtoring. Hoekom? Hy het homself op 'n hoë plek gekry, sodat hy kan sien wat God gaan doen, en sodat hy kan hoor wat God vir hom wil sê. Die probleem in my en jou lewe is, wanneer ons seer het, en wanneer ons wag vir iets, wat doen ons? Ons wil vir God sê wat om te doen. Ons skryf die Here voor. Here, maak my kind nou gesond. Here, voorsien nou daai werk. Here, maak my kar nou reg. Here, as U nie nou my huwelik gaan aanraak nie, dan Here, en ons skryf God voor. En ons gebruik die volgende sin, ons sê, Here, as U my gaan help met 'n werk, dan gaan ek U loof, dan gaan ek U prys. Here, ek gaan my lewe vir U gee as U vir my deurkom. Ons sê selfs goed soos, Here, as U nie 'n uitkoms gaan bring nie, dan weet ek nie hoe ek van U goedheid kan praat nie. En ek en jy, ons ingesteldheid van ons as mens, is ons wil vir God vertel, maar Habakuk sê nee. Moenie vir God vertel nie, jy moet luister. Jy moet intap en hoor wat God vir jou wil sê. Nou, hoe luister ons na die Here? Hoe hoor ons sy stem? Miskien sê jy vandag, jy het nog nooit God se audible voice gehoor nie. Miskien sê jy, die Here praat nooit met jou nie. Weet jy wat? Ek hoor wat jy sê, maar terwyl jy daai sin sê, wil ek vir jou 'n vraag vra. Wanneer laas het jy die Bybel oopgemaak? Wanneer laas het jy 20-30 minute so worship musiek aangesit, in jou sitkamer gaan lê en net met God connect, met God gepraat? Baie keer praat God deur sy woord. Baie keer praat God nie in 'n audible stem nie, maar juist deur sy woord. Juist in jou gees sal jy iets ervaar, en dis hoe God praat. So ek wil jou encourage. As jy soos Habakuk sê, Here, ek wil luister, ek is in hierdie wagperiode, in hierdie wandering season, wat moet ek doen? You need to listen to God. En om na God te luister, moet ons die woord oopmaak. Ek en Mandy, wanneer ons in 'n situasie is, ons 'n vinnige besluit maak, en ons Bybels is nie by ons nie, dan vat ons selfoon, en ons maak YouVersion oop. So ek wil jou encourage, kry YouVersion op jou foon, download die app, want jy kan op YouVersion gaan, en dadelik vir God vra, Here, wat moet ek doen? So ek wil jou encourage, God praat deur sy woord, God praat deur 'n preek, God praat deur 'n sang, God praat deur die natuur. Net om vir die see te kyk, kan jy God se teenwoordigheid ervaar. En ek wil vir jou sê dat God wil met jou praat. Just because he is silent does not mean he's absent. Net omdat God se stem dalk stil is in jou lewe, dit beteken nie dat God nie by jou is nie. Nee, inteendeel, hy's altyd by jou, altyd. We don't have, God don't have a speaking problem, we have a listening problem. Omdat ons lewe so gejaag is, omdat ons nie tyd maak nie. So net omdat God dalk nie met jou praat nie, of omdat dit so voel dat God nie met jou praat nie, dit beteken nie, God is nie by jou nie. So ek wil jou vandag vir jou sê, wat Habakuk gedoen het. Listen to the voice of God. Ga na 'n plek toe.
Habakuk het na sy wagtoring toe gegaan, waar hy hoogte gehad het. Ek weet nie wat jou wagtoring is nie. Miskien ervaar jy God se teenwoordigheid wanneer jy langs die strand stap, of in die natuur loop, of 'n berg klim, of jy het miskien 'n mooi tuin, en wanneer jy by die tuin of by die swembad sit, dan ervaar jy, doen dit, gaan na jou wagtoring toe, and listen to God, listen to the voice of God. Partykeer, as ons na God luister, ek weet nie of dit met jou al gebeur het nie, baie keer as ons na God luister, dan gee hy vir ons 'n antwoord wat ons nie verwag het nie. In fact, hy gee die teenoorgestelde. Jy bid vir iets roois, en God gee vir jou iets blous. Die teenoorgestelde. En dit is presies wat met Habakuk hier gebeur. Habakuk sê, Here, U moet deurkom vir Judea. U moet 'n weg maak. U moet Judea verlos uit die vyand se hand uit, en wat gaan nie aan? En God sê, ek gaan juis jou vyand gebruik om jou uit te sorteer. Met ander woorde, Habakuk kry 'n antwoord wat hy glad nie verwag het nie. Ek weet nie hoe baie dit by jou al gebeur het nie. Met my al baie. Ek bid, ek vra, ek sê, Here, doen dit, doen daai, en dan gebeur die teenoorgestelde. Iemand in die Nuwe Testament wat 'n perfekte voorbeeld is Paulus. Paulus het 'n doring in sy vlees gehad, sê die Bybel. En baie teoloë sê verskillende goed wat hierdie doring in die vlees is. Miskien was dit die skipbreek wat hy gely het. Miskien was dit addiction of depressie of wat ook al dit mag wees. En in daai season het Paulus 3 keer vir God gevra, Here, haal die doring uit my vlees uit. Met ander woorde, verander my omstandigheid. En 3 keer sê God vir Paulus, nee, ek gaan nie jou omstandigheid verander nie. Ek gaan vir jou, want my genade is vir jou genoeg. Ek sien al hoe Paulus vir God sê, Here, ek het nie u genade nodig nie, ek het u krag nodig, want iemand die situasie verander, ek moet deur die situasie kom. En waar God vir hom sê, nee, ek gaan nie jou situasie verander nie, ek gaan nie vir jou krag gee nie, ek gaan vir jou genade gee. Ek dink Paulus het vir God geantwoord en gesê, Here, Petrus het u genade nodig, want Petrus het u 3 keer verloon. Here, Thomas, wat nie glo nie, wat alles moet sien voor hy glo, Here, hy het u geloof, u genade nodig, ek het u krag nodig. En God sê 3 keer, ek gaan nie vir jou die situasie verander nie, ek gaan nie vir jou krag gee nie, ek gaan vir jou genade gee. Ek dink Paulus sê, Here, weet u wie ek is? Ek dink ek en jy poel baie daai ding, né? Here, weet u wat ons vir u doen? Ons werk vir u, Here, ons dien u. En Paulus sê, Here, ek het 3/4 van die Nuwe Testament skryf ek plant kerke waar u vir my sê, ek rig leiers op. Here, ek het al skipbreek gelei, ek was al gegooi met klippe, ek was al gepik deur 'n slang en Here, ek het u krag nodig. En God sê vir hom, nee, ek gaan nie my krag vir jou gee nie, ek gaan vir jou genade gee. God sê eintlik vir hom, wat ek vir jou gaan gee, is baie beter as wat jy vra. En ek en jy moet dit weet, wanneer ons soms na God se stem luister, dan hoor ons juis nie wat God vir ons sê nie, want ons het klaar 'n voorafgestelde idee. Ons het 'n klaar idee in ons kop, hoe God gaan antwoord, wat hy gaan antwoord, en dan wanneer God antwoord, maar dis nie wat ons verwag nie, dan sien ons dit nie, dan hoor ons dit nie, want Here, dit is nie wat u sou sê nie, so dit kan nie die waarheid wees nie. So, ek en jy, we need to listen to the voice of God. Veral wanneer jy in daai periode is wat jy wag vir jou deurbraak. Listen to God. Don't quit on God, listen to God. Punt nommer 2, wat Habakuk gedoen het, ons lees in vers 2, Habakuk 2 vers 1 sê, Then the Lord replied, Write down the revelation and make it plain on tablets. Met ander woorde, God sê vir Habakuk, wat ook al ek vir jou sê, wat ook al jy ervaar in die woord wat ek vir jou gee, skryf dit neer. Journal it, record it, document it, kry dit vas op papier, skryf dit neer. Hoekom? Hoekom dink julle sê God vir Habakuk, skryf dit neer? Hoekom sê God vir ons vandag, hoekom sê ek vandag vir jou, skryf neer wat God vir jou wys? My vrou is so 'n mooi voorbeeld in dit. Elke droom wat sy kry, skryf sy neer. Elke skrif wat sy lees, wat vir haar uitstaan, skryf sy neer. Weet jy hoekom? Want wat God vir my en vir jou gee, wil Satan steel. Satan wil slag en steel en verwoes, en alles wat God vir ons gee, wil Satan kom en hy wil dit steel. Die Engels sê dit so mooi. Hy sê, our spiritual enemy wants to take from you what God gives to you. Met ander woorde, in 'n oomblik gee God vir jou miskien geloof.
In 'n oomblik gee God vir jou vrede. In 'n oomblik praat God met jou en jy voel, wow, dit voel of jy op wolke loop en asof jy kan sien vir die lewe. En dan kom Satan ewe skielik en hy steel daai met 'n omstandigheid, met 'n siek kind, met 'n paptyre, met 'n wasmasjien wat explode of wat ook al die geval mag wees. En Satan kom en hy wil steel wat God vir jou gegee het. Miskien het God vir jou onlangs iets gewys, onlangs iets gesê, miskien in 'n preek, miskien in worship, miskien het iets deurgekom en jy ervaar hoe God met jou gepraat het. En dan moet jy weet, Satan wil steel, slag en verwoes. En hy wil kom en alles wegruk wat God vir jou gegee het. En dan sê Satan vir jou, regtig, het God regtig met jou gepraat? Want hy stuur daai ongemaklikheid op jou lewe neer. En daarom wil ek vandag vir jou encourage, moenie toelaat dat Satan vir jou steel wat God vir jou gee nie, want hy wil. Ek meen, Satan sien wat God vir jou doen. Satan sien wat God in 'n oomblik vir jou gedoen het. Jy was mismoedig, jy was in die diepste gat wat ooit kan wees. En toe doen God iets. Miskien met 'n message van iemand af, of 'n WhatsApp, of 'n e-mail, of 'n oproep, of jy het jou Bybel oopgemaak en jy het 'n skrif gekry. En jy het gevoel, wow, hier lig dit nou. Ek sien nou kans vir môre. En dan weet jy wat? Dan kom Satan, omdat hy 'n vuilgoed is, omdat hy jou vyand is, stuur hy weer iets op jou pad en hy boikot dit wat God vir jou gegee het. En daarom sê die Here vandag vir ons, wanneer jy in 'n wagperiode is, wanneer jy in 'n wandering season is, skryf neer wat God vir jou gee. Want jy kan altyd teruggaan na dit toe en sê, Here, U het gesê ek moet dit doen. Miskien aanvaar jy 'n nuwe werk en jy wonder, moet ek hierdie werk vat? En jy maak jou Bybel oop en God sê, ja, vat die werk. En jy gaan na die werk toe en 'n jaar, 2 jaar later, ervaar jy struggle in daai werk. Ervaar jy moeilikheid en teenkanting. Weet jy wat doen jy dan? Dan gaan jy terug na jou journal toe en sê, Here, U het gesê ek moet hier wees. En daarom gaan ek vashou. Daarom gaan ek uithou. En daarom skryf neer wat God vir jou gee. Ek sê altyd, mens kry Bybel lees en dan kry jy Bybel lees. Net gewone Bybel lees is om gou vinnig net 'n paar skriffies te lees en aan te gaan met jou dag. En dan kry jy 'n ander tipe Bybel lees. Miskien noem ons dit 'n Bybelstudie, Bible study, waar jy met 'n journal langs jou sit en waar jy neerskryf wat jy lees. Waar jy highlight in jou Bybel. Jy kan in jou Bybel skryf, jy kan highlight. Dis nie 'n boek wat jy nie in mag krap en goed nie. Jy mag doen dit. Jy moet dit juis doen. Skryf die datum langs daai skrif neer wat God vir jou gegee het. En dan baie belangrik, as God vir jou iets gee, en hy sê vir jou, vat daai werk, of ek gaan jou gesond maak, of deur my wonde is daar genesing, of ek sal voorsien in daai behoefte, of jy is die kop en nie die stert nie, wanneer jy sulke skrifte kry, skryf die datum neer, en begin dankie sê vir dit. Sê dankie vir jou genesing, al het jy dit nog nie. Onthou, Habakuk het nog niks hier gekry van God nie. Al wat hy doen is, hy staan en wag en kyk wat God gaan doen. En juis in daai tyd, ek en jy moet leer om begin dankie te sê voor ons die antwoord kry. Rejoice before the breakthrough. Rejoice before the answer, before the solution. En sê vir hom, Here, wat ek nou hier lees, ek gaan vir my deurkom. Ek gaan vas staan op U belofte. U belofte sê, ek is bo en nie onder nie. U belofte sê, U gaan 'n weg maak. En daarom rejoice ek U. Daarom sê ek vir U dankie vir dit wat gaan kom in die toekoms. En wanneer jy dit neerskryf, is dit net soveel meer awesome en meer powerful in jou lewe. So, Habakuk sê vir ons, skryf neer wat God vir jou gee. Claim it, embrace it, en moenie laat die vyand dit steel wat God vir jou gee nie. Nommer 3, wat Habakuk vir ons leer, terwyl hy in die season is, en dis die moeilike een, to wait. Jy het gehoor in die begin, het ek vir jou gesê, hoofstuk 2 gaan oor waiting. Hoofstuk 1 gaan oor wondering. Wondering is moeilik. Waiting is nog moeiliker, want nou, jy wonder, jy is confused, jy is de mekaar en jy wag vir 'n deurbraak, en jy wag vir 'n solution, en dis moeilik. Dis moeilik om te wag. Niemand kan vir jou sê dis maklik om te wag nie. Ek as 'n pastoor, dit is so moeilik om te wag dat God iets moet doen. Dit is so maklik om te wag vir hy deurbraak, te wag vir hy antwoord. Maar Habakuk het gewag op die Here. Hy het nie opgegee nie, hy het nie sy rug op God gedraai nie. Ek het laasweek daai grafiek hier geteken op die televisie, toe wys ek vir jou, baie mense draai hulle rug op God en gaan weg van die Here af. Ek en jy moet wag op die Here. Wait. Die Bybel sê, in Habakuk 2 vers 3, waar God met Habakuk praat, hy sê, slowly, steadily,
surely the time approaches when the vision will be fulfilled. The vision will be fulfilled. If it seems slow, as jy vandag in die kerk was, het ek vir jou gevra, voel dit vir jou stadig, steek jou hand op, het ek sien met wie ek praat, dit voel soms stadig, wanneer gaan God deurkom? Hier staan, if it seems slow, do not despair, for these things will surely come to pass, just be patient. Ek wil vandag vir jou sê, as God vir jou belofte gegee het, just be patient, just be patient. Wag op die Here, want hy sal vir jou deurkom. Hy sal, ons moet wag, waarop wag ons? We wait on the faithfulness of God. We wait on the faithfulness of God. Jy sien, as een ding waarin ek en jy kan vashou, en dis God se getrouheid. God is getrou. God is faithful. En as daar een ding is wat ek geleer het, waarin ek kan vashou in die lewe, is God se getrouheid. Is God se faithfulness. Hy sal jou nie begewe nie. Hy sal jou nie verlaat nie. Ek weet jy vra, Here, wanneer gaan my kind U aanneem? Here, wanneer gaan my huwelik herstel? Wanneer gaan my man terugkom en jammer sê? Wanneer gaan ek hierdie werk kry? Ek weet dis wat jy vra, maar jy moet jouself herinner aan God se faithfulness. Here, wanneer gaan U hierdie depressie wegvat? Here, wanneer gaan U situasie verander? Ek weet dis wat jy doen. We just need to hold steady on God's faithfulness. Kyk gou wat sê 'n ander translation van dieselfde skrif. Habakuk 2 vers 3 sê, for the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Thou it linger, wait for it. It will certainly come and will not delay. Hier sou staan, thou it linger. Ek weet, dit voel vir jou asof dit linger, die proses, die droom wat in vervulling moet kom. Here, hoekom linger dit so? Hoekom is dit so uitgerek? Wel, die Bybel sê, dit gebeur, thou it linger, wait for it. Kan iemand sê, wait for it? Wait for it. Hier sou staan, appointed time. Ek wil jou encourage vandag. God het 'n tyd wat perfek is. God het 'n appointed time. Appointed time in die Hebreëus in die Bybel beteken moed, wat beteken perfect, unstoppable timing of God. The perfect, unstoppable timing of God. En ek en jy moet daaraan vashou, dat God het 'n perfekte tyd. Dis nie ons tyd nie. Dis nie wanneer ons dit wil gedoen hê nie, maar hou vas aan dat God het 'n appointed tyd. Hy het 'n tyd wat vir hom perfek is, wat sy perfekte wil is. Luister gou hier. If it is not God's time, you can't force it. When it is God's time, you can't stop it. En ek wil jou encourage, God het vir jou deurbraak, vir jou oplossing, vir jou situasie, het hy 'n appointed time. En as dit nog nie daai tyd is nie, kan ons dit nie force nie. Ons wil 'n ding in 'n blik druk en dit moet nou gebeur. Jy kan nie, want daar's 'n appointed time. En wanneer daai appointed time gaan aanbreek, dan kan niemand dit stop nie. Ek en jy moet vashou en sê, Here, ons wag op U getrouheid. Ons wag op U belofte. Al is dit stadig, Here, al gebeur dit nog nie, His time is perfect. And there is an appointed time when God will do something. Ek weet hoe jy voel vandag. Dit voel vir jou asof dit forever vat. It takes forever, God. Where are you? Jy sien nog niks nie. Jy wonder, jy wag. Just because you haven't seen it, does not mean God is not going to do it. Ek en jy sien baie keer nog nie die oplossing nie. Ons sien nog nie die deurbraak nie. En dan dink ons, God gaan dit nooit doen nie. Dan dink ons, Here, you are never going to do this. That's not true. God will come through. Al sien jy dit nog nie, dit beteken nie dat God dit nie gaan doen nie. En dan kom Habakuk 2 vers 4. En baie teoloë sê dat Habakuk 2 vers 4 is die belangrikste skrif in Habakuk. Dis nie 'n maklike skrif nie. Dis dalk nie 'n skrif wat ons op en af gaan laat spring nie, maar dalk die belangrikste. Habakuk 2 vers 4 sê, see, the enemy is puffed up. His desires are not upright. En dan staan daar, but the righteous person will live by his faithfulness. Met ander woorde, jy's dalk in 'n season presies waar Habakuk nou is. Dinge is uitmekaar uit, dinge val rond. God doen anders as wat jy gedink het hy gaan. God kom nie met 'n deurbraak nie. Dan is daar een ding wat ons kan doen. We as righteous people, ons moet vashou aan God se faithfulness.
Come on. Jy moet vandag jouself remind dat God getrou is, dat hy faithful is, dat hy in beheer is. Die Bybel sê in 2 Korintiërs, we don't walk by sight, we walk by faith. En dis wat hier staan. Here, my geloof gaan nie oor wat ek wil hê nie. My geloof gaan nie oor wat ek nou sien nie. Geloof gaan oor om vas te hou aan u getrouheid. Ek sien dit nog nie, ek het dit nog nie, maar ek hou vas aan u getrouheid. Onthou, as geloof gegaan het volgens wat ek sien, dan was dit alles maklik en lekker. Maar daar's baie keer goed wat gebeur wat ons nie sien nie. En daarom moet jy vashou aan God se getrouheid. Remind jouself dat God goed is. Remind yourself, sê vir jouself, God is good. Al sien ek dit nog nie, al linger dit, al vat die proses so lank, al doen u nie wat ek vra nie, ek gaan vashou aan u goedheid. En dan kom ons by die laaste skrif van vandag se preek en dis 3 woorde wat Habakuk sê, wat toe ek het lees, toe dink ek, Here, this is it. Dis wat ons moet onthou. En dit is Habakuk 2 vers 20, sê Habakuk, but the Lord is in his holy temple. Met ander woorde, Habakuk sien al hierdie goed wat gebeur, hierdie korrupsie, hierdie bedreiging wat met Judea gebeur. Hy sien die vyand oorweldig Judea en hy's ontsteld, hy's disturbed, hy's bitter, hy's kwaad, hy question, hy voel, Here, u kan iets doen, maar u doen dit nie, hoekom nie? En na daai hele storieetjie van wat deur sy gedagtes gaan, sê hy, but the Lord is in his holy temple. Met ander woorde, hy remind homself dat God in beheer is. Hy remind homself dat maak nie saak wat ek nou sien nie, God is in beheer. God leef. En ek wil hê jy moet vandag presies dieselfde doen. But the Lord, but God. Maak nie saak nie, miskien sien jy nog nie wat jy wil sien nie, miskien sien jy nog nie die deurbraak nie, en jy moet vandag vir jouself sê, God is still in control. God is still in control. God is still in control. Dis wat Habakuk doen. Hy sê vir homself, ek het nog nie wat ek wil hê nie. Ek sien nog nie wat ek moet sien nie, but the Lord is in his holy temple. Here, ek verstaan dit nie. Ek verstaan nie wat hier aangaan nie. Dinge gaan nie volgens my plan nie. Weet jy wat doen Habakuk? Wat ek en jy moet doen? Hy herinner homself dat God nog steeds in beheer is. Maak nie saak nie, ek kies geloof. I choose faith. I choose faith. I choose faith. Ek sien nie 'n weg nie, maar met God is daar 'n weg. Dis eintlik wat hier staan. Here, ek weet nie wat u gaan doen nie. Here, ek weet nie hoe iets gaan verander nie, maar ek kies om geloof in u te hê. I can worship God before I see him move. I can praise him in the pain even before he act. En ek wil vandag vir jou encourage, Habakuk se naam, soos jy laasweek gehoor het, beteken to wrestle and to embrace. Met ander woorde, Habakuk wil so graag God embrace, want hy weet wie God is. Hy weet wat God kan doen. Hy verstaan God se liefde, sy genade. Maar omdat hy nie sien wat hy dink God kan doen, hy sien dit nie, daarom wrestle hy. Hy sê, Here, ek stoei met u, want ek verstaan dit nie. En Habakuk, die boek, gee vir ons daai permissie, daai grasie, om eerder met God te praat, as om ons rug op hom te draai. Ek wil afsluit, en ek wil vir jou sê, ons het gehoor, hoofstuk 1 van Habakuk, don't walk away from God in the wondering. Wanneer jy in die wonderstadium is, wanneer jy wonder, Here, hoekom gebeur dit nie? Hoekom maak u nie my kind gesond nie? Hoekom gee u nie vir my werk nie? Hoekom verander u nie my huwelik nie? Don't walk away from God. And then chapter 2, don't quit on God in the waiting. As jy vandag in 'n waiting season is, as jy vandag op daai stadium van jou lewe is waar jy wag dat God vir jou moet deurkom, wil ek vir jou encourage. Habakuk leer vir ons hierdie 3 goed wat ons vandag oor gepraat het. Listen to God. Listen to God. Wait on God. Don't turn your back on God. Don't quit. Don't quit. Jy sien 99% van die kere hier binne ons worstel ons. Want die proses linger, die belofte linger, ons weet nie wanneer gaan God deurkom nie. Daar's so baie binne ons wat ons nie verstaan nie, maar dan is daar daai 1% wat binne my sê, Jackie, don't quit. Jackie, moenie gaan lê nie. Jackie, moenie opgee nie, want God gaan deurkom, want God is goed. En al is dit daai 1% wat ek en jy het, ek wil vir jou sê, dis genoeg. Daai een dingetjie wat vir jou sê, hey, God kan iets doen.
There's one part in me that will not let go. Hoekom? Want ek weet wie God is. En ek weet vandag, miskien is dit baie regheid en miskien baie seer, maar miskien sit jy met baie vrae in jou lewe. Miskien sit jy met baie staf in jou lewe. Miskien val jou familie uitmekaar uit, jou huwelik, jou finansies, miskien die droomwerk wat jy wou gehad het nie gerealiseer nie. Wat ook al die geval mag wees. Maar weet jy wat? Ergens in jou lewe, miskien in jou verlede, het jy gesien wat God kan doen. Miskien het jy al ervaar hoe God vir jou deurgekom het en hoe God 'n weg gemaak het. En weet jy wat? Dis daai 1% wat hier binne vir jou sê, moenie opgee nie. Moenie let go nie. Moenie jou rug op God draai nie. Don't quit. Don't walk away from him. Want God kan iets doen. God is groot. God is getrou. God is wow. En daarmee wil ek jou encourage vandag, wat Habakuk vandag vir ons leer. I will embrace, even in the pain, and when I don't understand. En dan volgende week, ongelukkig vandag, soos laas week, hoofstuk 1, hoofstuk 2, daar's nie 'n turning point nie, daar's nie iets wat ek vir jou kan vertel van, en ewe skielik toe kom God deur vir Habakuk, en het was hierdie wow, refreshing, dit gebeur nie. In hoofstuk 2 is daar weer eens nie 'n verandering in Habakuk se storie nie, maar Habakuk het nie sy rug op God gedraai nie. In sy wagseason het hy die 3 punte toegepas en gesê, Here, ek gaan dit doen, ek gaan wag op U. I'm going to listen, I'm going to write, and I'm going to wait. En maak nie saak nie. Volgende Sondag is hoofstuk 3. En hoofstuk 3, obviously, is 'n baie bekende hoofstuk. Al sou die vyeboom nie bot nie, dis daai hoofstuk wat ons volgende week gaan doen. Ek kan nie wag nie, ek is so excited oor hoofstuk 3. Maar net voor ons daarby kom, hoofstuk 3 kom nie van self nie. Jy kan nie hoofstuk 3 hê sonder hoofstuk 1 en sonder hoofstuk 2 nie. You need to go through chapter 1, through chapter 2, to get chapter 3. En in daai stadium van wondering, van waiting, don't walk away, don't quit, because God can do anything. Ek weet nie waarvoor jy wag nie, ek weet nie wat jou situasie is nie, ek weet nie wat jou trane is nie, ek weet nie wat jou hart vir jou sê nie, miskien is jy al depressed, miskien is jy so negatief, ek weet nie wat jou begeerte is nie, miskien wag jy vir 'n klomp verskillende goed. Ek wil vir jou bid, daar waar jy is, dat God iets sal doen, dat die wagseason vinniger sal verbygaan as miskien in Habakuk se situasie, dat die wag, daar's 'n skrif in die Bybel, Romeine, ek love daai skrif, ek moes eintlik hier opgesit het, daai skrif sê dat God gaan iets vinnigers doen, in die laaste dae. God gaan dinge vinnig doen, en dis my gebed vir jou, dat God vir jou gaan deurkom, maar, al kom God nie vandag deur nie, of môre, of wanneer ook al jy dink hy moet deurkom nie, is my gebed vir jou, don't quit on God in the waiting. Net daar waar jy is, kom ons sluit ons oor en bid ons saam. Here, vandag kom ek na U toe, en ek wil bid vir elkeen wat nou ingeskakel is, elkeen wat nou luister. Here, ek weet daar's mense wat in 'n wagseason is. Ek weet daar's mense wat in chapter 1 het ons gewonder, Here, hoekom doen U nie sekere goed wat U kan doen nie? En Here, nou kom ons in hoofstuk 2 waar ons wag vir U. En ek wil bid vir mense vandag, Here, waar hulle wag vir 'n deurbraak, wag vir hulle huwelik, wag vir finansies, wag vir hulle drome. Here, wil ek bid dat ons in hierdie wagseason, dat ons sal luister na U, that we will listen to You. Lord, that we will write down, and that we will wait upon You. Here, help ons om goed wat ons hoor van U, om dit neer te skryf, sodat Satan dit nie sal steel nie. Here, help ons om vas te hou aan U karakter, aan U natuur. Help ons, Here, om vas te hou aan U faithfulness, soos Habakuk gesê het, but the Lord is still in His temple. En ek wil vandag bid, Here, dat U mense sal optel, sal motiveer, dat U vir mense die gemoedsrus sal gee, dat U in beheer is, that You are in control, that You will never leave us, never forsake us, that You will never turn Your back on us. Here, help ons om vas te hou aan U faithfulness, en om nie te quit nie, want ons weet, U gaan vir ons deurkom. En ek bid dit in Jesus naam, amen. Miskien is jy daar waar ook al jy nou luister, daar's baie mense wat wag vir die Here, wag vir 'n deurbraak en wag vir 'n oplossing, maar jy geweet, God wag ook. God wag vir jou om na Hom toe te kom. God wag dat jy in sy arms hardloop. God wag dat jy daai besluit sal maak om te sê, Here, ek surrender. Here, ek gee oor aan U. So we just turn the table. God wag vir jou.
soos die pa van die verlore seun. Daai pa het op die stoep gestaan en op sy tone gestaan en gekyk, wanneer gaan my seun terugkom? En toe hy 'n stofwolkie daar ver sien, toe begin die pa hardloop en hy gaan haal sy seun. Hy het gewag vir sy seun. God wag vir jou. Hy wag dat jy moet oorgee aan hom en sê, Here, I need you. Ek kan nie meer op my eie nie. Ek weet nie meer, ek het dit probeer, ek het daai probeer. Here, ek het geoproep en ge-email en gebel en gesoebat en gepleit, maar niks help nie, Here. God wag vir jou. God wag dat jy sê, Here, help my, kom woon in my hart. En miskien net vandag, miskien is vandag jou oomblik. Miskien is dit jou oomblik waar jy vandag sê, Here, ek wil oorgee aan U. Ek wil surrender. Ek wil my hart vir U gee. Ek wil my lewe vir U gee. Ek wil vandag vir jou vra, wil jy nie vir God 'n kans gee nie? Wil jy nie vir God vandag sê, Here, here I am. I need you. Dankie dat U vir my wag. Dankie dat U nie U rug op my gedraai het nie, Here. God wag vir jou. As jy vandag sê, Here, ek wil my lewe vir U gee, bid hierdie gebed agter my aan, sodat jy jouself kan hoor. Sê, Jesus, ek kom na U toe. Ek het U nodig. Ek kan nie meer sonder U nie. Here, ek bely my sondes. Ek bely my gister. En ek bely met my mond. En ek glo in my hart, dat U aan die kruis gesterf het, vir my sondes. U het 3 dae later opgestaan, sodat ek kan lewe. Here, vandag, op hierdie dag, neem ek U aan, as my persoonlike saligmaker. Here, ek gee my lewe vir U, kom woon in my hart. Dankie dat U gewag het, Here, hier is ek. Kom vul my, kom help my, in Jesus naam. Amen. As jy daai gebed gebid het, is jy 'n kind van God. As jy daai gebed gebid het, is jy nie meer op jou eie nie. Jy hoef nie meer oorweldig te voel van net jy moet die oplossings hê, of net jy moet die weg kry. Nee, want God gaan dit doen. Ek wil jou encourage, lees sy woord en raak betrokke, kontak ons en ons wil graag met jou journey en graag 'n pad met jou stap en moet nooit hierdie boodskap vergeet nie. Volgende Sondag gaan ons aangaan met hoofstuk 3, die laaste preek van die reeks, die laaste hoofstuk van Habakuk. Gaan lees so lank hoofstuk 3 die week en ons gaan volgende week gaan ons aangaan en kyk wat God gedoen het in die lewe van Habakuk. Ons gaan oorgaan in 'n tyd van giving en ek wil vir jou baie dankie sê dat jy altyd so getrou is. Altyd dat Christ Jenners, julle is net oop. Julle is net altyd bereid en julle gee en julle saai en julle weet wat die regte ding is en weet jy wat, God sal nooit ledig terugkeer op jou nie. Die Bybel sê wat jy saai, sal jy maai. Die Bybel sê dat wanneer God reën stuur, gaan die reën nie terug in die wolke in nie. En net so met God se woord, dit sal nooit ledig terugkeer nie. As God 'n woord ergens heen stuur, sal daai woord nie omdraai en leeg terugkom nie, maar inteendeel, daai woord sal uitgeleef word. En daarom wil ek vir jou sê, die Bybel sê, wat jy saai, sal jy maai. En ek wil jou encourage, moenie ophou om jou tiende te betaal nie, moenie ophou om te gee vir die Here nie, want dit is al wat ons kan doen, veral in sulke moeilike tye. Ons kan nie bekostig om nie te gee nie. Want God se hand is oop en die bietjie wat jy in jou hand het, kan God vermenigvuldig. Die bietjie wat jy het, die bietjie wat jy gee, God kan dit multiply. En ek wil jou encourage daarmee. Op die skerm sal jy sien 2 maniere hoe jy kan gee, hoe jy jou tiende, jou offerande kan betaal. Jy kan dit doen deur EFT, internet banking, of jy kan dit doen met SnapScan. Jy sal die barcode sien en op daai 2 maniere kan jy vir God gee en weet dat God vir jou gaan deurkom. Ons nuus vir die week is onthou Facebook, Maandag, Woensdae en Vrydag aande 8uur. Wil ons jou graag encourage, so moenie dit mis nie. Op Facebook 8uur praat ons oor verskillende onderwerpe, oor verskillende temas om jou te help en te motivate en veral Vrydag aande is dit die youth. So as jy 'n youth in jou huis het of moenie daai mis nie. Ons praat daar met die jong mense. Op die skerm sal jy ook 'n WhatsApp nommer sien. As jy enige vrae het of jy wil ons kontak of jy wil goed weet, kontak daai WhatsApp nommer. Ook byvoorbeeld as jy vir iemand weet wat nie genoeg data of wifi het om hierdie dienste online live te kyk nie, kan ons 'n compressed video vir jou stuur sodat jy met min data hierdie preke kan luister en kan geniet en jy kan hierdie nommer gebruik om vir ons te laat weet en ons stuur dit gerus vir jou. Christ Den, jy moet 'n awesome Sondag hê. Dankie dat jy ons gejoin het. Dankie dat jy deel was van Online Church. En kom ons leef vir die boodskap van Habakuk. En julle moet 'n wonderlike week hê. Ons bid vir julle, ons dink aan julle. Volgende Sondag, selfde tyd, selfde plek. God bless you.